Hallo maatjies, baie welkom by ons sabbatskool lesie vandag. Ons is by die eerste lesie van die nuwe kwartaal. Vandag is ons lesie se naam Nogsteeds deel van God se familie. Die geheetekstvers kom uit Lukas 22 vers 32 en dit sê: Ek het vir jou gebid dat jou geloof jou nie in die steek laat nie. Wanneer jy teruggedraai het, versterk jou broers. Die boodskap is dat God wil hê ek in sy familie moet wees, selfs wanneer ek foute maak. Was jy al ooit bang? Het jy al ooit iets gedoen waarvoor jy bitter baie jammer was na die tyd? Lang terug was daar ook 'n ander man wat bang was. As 'n gevolg daarvan het hy sy beste vriend in die steek gelaat. Miskien het dit so gebeur. Hoekom vat Johannes so lank, het Petrus by homself gedink. Dis koud hierso. Ek wonder wat doen hulle met Jesus. Johannes was in die hoofpriester se huis. Hy wou sien wat die soldate met Jesus gaan doen. Die mense by die hek het Johannes geken, so hulle het hom ingelaat. Johannes het gevra of Petrus ook kan inkom. Uiteindelik het die hek oopgemaak. Kom in, Petrus, het Johannes gefluister. Toe het hy verdwyn. Petrus het nader aan die vuur in die erf beweeg. Hy het baie hard probeer dat niemand hom regtig opmerk nie. 'n Diensmeisie het kom staan naby waar Petrus is. Jy was ook saam met Jesus van Galilea, het sy gesê. Ek weet nie waarvan jy praat nie, het Petrus gesê, en hy het ontken. Petrus het bietjie wegbeweeg. Hy wou eerder nader aan die hek staan. Hy wou probeer om uit die pad uit te bly. Hy het gehoop dat niemand hom sou sien nie en hom ook nie meer vra nie. Terwyl hy daar staan, het 'n ander diensmeisie hom gesien. Hy, is jy nie een van die mense wat saam met Jesus van Nasaret was nie? Petrus het dit weer ontken en gesê, ek ken nie die man nie. Petrus het probeer wegkruip in die skare. Dit was moeilik. Hy kon sien wat die soldate aan Jesus doen. Hulle het hom geslaan en hulle het op hom gespoeg. Petrus was baie hartseer. Hy het probeer maak asof hy niks voel nie en dat hy net soos al die ander mense was. Tyd het verby gegaan en Petrus het weer 'n bietjie koud gekry en nader aan die vuur gaan staan. Net toe kyk iemand vir hom en sê, Ag, sekerlik is jy een van hulle. Die manier hoe jy praat, gee jou weg. Almal het skielik vir Petrus gekyk. 'N Koue rilling het by sy rug afgegaan. Hy het gewens hy was onsigbaar. Hy het sy kop geskud en hy het weer ontken. Ek ken nie die man nie. Onmiddellik was daar 'n geluid. 'N Haan het gekraai. Petrus het opgekyk en toe hy opkyk, het Jesus omgedraai en reguit in Petrus se oë ingekyk. Petrus het onthou wat Jesus vir hom gesê het die vorige dag. Voordat die haan kraai, sal jy 3 keer sê dat jy my nie ken nie. Petrus het nie geglo dat dit moontlik was nie. Nou het hy besef dat dit waar was. Hy het so sleg gevoel. Hy het uit die hek uitgehardloop en weggegaan. Petrus het so erg gehuil, want hy het besef dat hy sy vriend, sy beste vriend Jesus, in die steek gelaat het. Net die vorige dag het hy nog vir Jesus hoog en laag gesweer, ek sal doodgaan vir u. Ek sal tronk toe gaan vir u. Sal God my ooit kan vergewe? Ek is so jammer, het hy gebid. Later het Jesus vir Petrus vergewe en hy het vir hom 'n baie belangrike werk gegee om te doen. Jy moet help om jou broers te versterk, het Jesus vir hom gesê. Jesus was nog steeds lief vir Petrus en hy wou nog steeds gehad het dat Petrus deel van sy familie moet wees. As Jesus lief is vir ons, is hy lief vir ons selfs wanneer ons foute maak en hy is reg om ons te vergewe as ons hom vra. Hy wil hê dat ons deel moet wees van sy familie en hy wil ons help om ander, soos wat hy hulle lief het, ook lief te hê.